Geliefdes, wees gegroet in die wonderlijke, kostbare en dierbare naam van ons Heer Jezus Christus. Het is so goed om weer saam met julle te kan wees. Het is so goed om weer na een dag of drie net bij elkaar te kan kom en ook so in hierdie uur die naam van die Heer te kan kom groot maak en sy naam te kan verheerlik. Ek weet nie of dit so sal wees nie, moontlik sal jy dit kan hoor, maar dit reën lieflik op hierdie huidige stadium. En dit is so kostbaar om vir die Here dankie te kan sê vir die reëns. En die gebed van ons hart is ook so dat die Here vir ons die geestelike reëns sal stuur, meer en meer as ooit van tevore, sodat ons in die dae en in die tyd wat ons nou is, hier die groot God kan aanbid, staande kan bly en so die Here kan kom dank vir sy goedheid, vir sy genade en vir sy trou en liefde. Ek gaan vra dat ons so die oog gaan sluit en ons van die troon van die Here kom nader en net vir die Here kom dankie sê vir wie hy is. Net vir die Here kom dankie sê dat hy sy gees so op ons uitstort en so mildelik sy genade liefde aan ons bewys. Dan gaan ons die Here loof en aanbid en prys en sy naam verhef, omdat hy vir ons so goed is. Kom ons sluit die oë en aanbid ons saam. Vader van ons Here Jesus Christus, Here, dank U nou vir die reën wat daar buite val. Dank U, Here, dat ons so kan kom en U naam kan kom verheerlik. Dat ons al die lof en die eer en die aanbidding van ons harte aan U kan kom toeswaai. O Heilige Gees, sal U kom in hierdie uur, Here, en ook so die geestelike reën oor ons uitstort. Reën oor ons, Here, sodat ons die teenwoordigheid kan voel en ervaar, dat ons kan bly staan in 'n baie moeilike tyd. Maar die wete kan hê, omdat U leef, sien ons kans vir môre. Omdat U leef, Here, verdwyn ons vrees. Nou wat ons weet, U hou die toekoms, die lewe, Here, die moeite waard. Omdat Jesus leef. O, dankie, dat nou dat ons kan kom vra, dat U ons sal kom sien. U ons gedra, dankie, tot dusver. Dankie, Here, dat ons weet. U is waarmaker van U woord. Kom seën ons dan nou. Dit kom bid ons. Dit kom vra ons in Jesus naam. Ek wonder of ek voordat ons gaan begin of jy saam met my kan sing. Ons sê net dankie. So net, vir hom dankie te kan kom sê. Psalm 22 vers 4 sê die woord van die Here, tog is U die Heilige.
laat sit in die lofsange van die volk. So klomp jare gelede het ek vanuit, gebaseer op daardie psalm, het ek hierdie prachtige liedjie geskryf, en wil ek jou uitnooi om saam met my dit te kom sing. En hy sê, is die Heilige wat sit op die troon van ons lof prysing, o Heer, ons van die lof besing, die grootheid proklameer. Hy is die Koning wat regeer. Hy is die Heilige wat sit op die troon waar ons lof net weer klink, van ons lof saam die verheerde Koning Heer, want dit is waar die eeuwig. Oh,
Die
Dankie, Heer. Dankie, dankie, dankie dat U met ons bemoeienis maak. Dankie vir U woord. Dankie vir U liefde. Dankie vir U trou. Dankie vir U genade. Seën ons in die bediening van U woord. Ons spreek U tot ons harte, Here. En ons dank U daarvoor nou in Jesus naam. Daarop kan ons as kind van die Here sê, Amen. Geliefdes, ek wil graag dat julle saam met my blaai na Lukas hoofstuk 14. Lukas hoofstuk 14. En ek wil vandag met jou gesels oor bereken die koste. Bereken die koste. Vanaf vers 25 kom die woord van die Here en sê vir ons, en groot menigtes het saam met hom gegaan en hy het hom omgedraai en vir hulle gesê, as iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. En elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Want wie van julle wat 'n toren wil bou, gaan nie eers sit en die koste bereken of hy die middele het om dit uit te voer. Sodat as hy die fondament gelê het en nie in staat is om dit te voltooi nie, almal wat dit sien, nie miskien met hom sal begin spot en sê, hierdie man het begin bou en kon nie klaar kry nie. Of watter koning wat optrek om teen 'n ander koning slag te lewer, gaan nie eers sit en beraadslag of hy in staat is om met 10.000 die een te ontmoet wat met 20.000 teen hom kom nie. Anders stuur hy 'n gesantskap as die ander een nog ver is en vra vredes voorwaardes. So kan dan ook niemand van julle wat nie afsien van al sy besittings my disippels wees. Mag die Here sy geleese woord op die tafel van ons harte kom ingraveer en benadruk. Soos wat ek reeds gesê het, wil ek graag met jou vandag gesels oor bereken die koste. Jesus het geweet die koste vir die disippels sou op die einde van die dag iets wonderliks wees. Hy het geweet dat die uiteinde vir hulle baie meer lonend sou wees. Hy sou ook uiteindelik hulle lewens neem en hulle sou dit moes verloor om vir hom te kan volg en hom te kan dien. Dit is waarom die uitdaging, glo ek, om die koste voor die tyd te bereken so groot was. Want Jesus wou hê dat hulle sou moes verstaan waaroor dit gaan. Hy wou hê dat hulle moes weet hulle sou hulle lewens in diens van hom moes aflê. Daarom kom die woord van die Here, geliefdes, en sê vir ons, Jesus sê, as iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Een sou hier wou redeneer dat dit is eintlik 'n baie harde stelling wat Jesus kom maak. Veral in die woord gebruik haat. Maar wat Jesus eintlik by implikasie hier kom sê het en ook in die konteks van waarin dit vir ons aangebied word, in die terminologie wat gebruik word, beteken dit eintlik hy moet sy vrou, sy kinders, sy broer of susters of wie ook al moet hy minder lief hê. Dit sou beteken op die einde van die dag dat Jesus ten alle tye die nommer 1 posisie sou moes inneem.
Jezus zou ten alle tijden die nummer 1 wees, hulle leven afgeleid vir hom in sy diens wees, en niet dan nog bekommerd te wees oor vader en moeder, broer of zuster of vrou nie, of vir daardie rede kinders. Om Jezus te volg, geliefdes, vra prys. Om Jezus te volg, vra dat ek en jy ons eie lewe sal aflê. Maar jy sien Jezus kom en hy is so kostbaar, en toch sê hy vir hulle in, bereken die koste. Bereken die koste verbonden aan dat jy alles moet laat vaar, minder lief sal hy om in my dienst te wees en om my te volg. Ek wil dit vandag echter kom stel en ek wil sê dat ek is baie lief vir my vrou, ek is baie lief vir my kinders, lief vir my gemeente, lief vir my familie. Maar toe ek antwoord gee op die roeping van Jezus Christus in my leven, het ek hom gekies en is hy my eerste prioriteit. En in die context moet ons verstaan, want het gaan eindelijk oor wanneer ons gekies het, het ons die koste bereken. Dit gaan eindelijk oor wanneer ek gekies het, het ek precies die prijs bereken wat het sal kos. Daar sal moet tye wees en daar sal tye kom wat ek moet nee sê. Daar gaan tye wees wat ek en jy, wanneer ons gekies het en die koste bereken het, dat ons begin om hier die lewe te leef en te leef vir Jezus, dat ons nie op dit kan terugdraai nie. Dis waarom ek van tyd tot tyd sal sê, het sy of dit in die Engelse weergawe is, of in die Afrikaanse weergawe, sal ek sê, en sal ek dit altyd noem. Dis een ding om te sê, ek is een Christen, dis een ander om dit te leef. En sien geliefdes, wanneer ons gekies het, het ons gekies, en dan moet ons daarby bly, so dat, dit wat Jezus hier sê, hulle nie dan sal omdraai, en my spot en sê, maar ek het so begin, en nou eindig ek so nie. En ek is bewus vandag van soveel manne en vrouwe wie Jezus gekies het, wie familie en vriende afgeleid, man, vrou, kinders afgeleid, en Jezus eerst te kom stel het, maar wie nie deurgedruk het nie. En dis precies wat Jezus van praat. Daarom gebruik hy die voorbeelde vir my en jou vandag om te kan verstaan. En hy daag hulle uit om die koste te bereken. Hulle moet dit in ag neem voordat hulle die besluit neem. Hy wil hê hulle moet die mense wat voor hulle lê, wat voor hulle kom, hulle moet dit assesseer en hulle moet met hulle kom klaar maak van die begin af. Hulle moet die keuse en die besluit maak. En ek en jy het ook vandag nodig om die koste te bereken. Wat het is om kind van God te wees, vooral in die tyd waarin ons leef. Jezus kom en hy sê, en elkeen wat sy kruis nie dra en achter my aankom nie, kan nie my disipel wees nie. Is ons bereid om te sterwe vir Jezus? Is jy geliefde bereid om te sterf vir Jezus? In Suid-Afrika heidiglik is ons in een land waar ons nog redelijk demokraties kan kies en ons kan nog steeds God dien en ons kan nog steeds ons geloof uitleef. Maar ek wil vandag vir jou kom sê, hoor my woorde vandag, daar gaan een tyd kom waar het moeiliker gaan word. Het jy die koste bereken? Of gaan ons half pad die handdoek ingooi en gaan ons terugdraai na die ou lewe? Sal ons kompromie aangaan en hier die Christus verraai? Jy sien, dit is waarom ek glo Heilige Gees kom van tyd tot tyd en die woorde die hier op my hart lê, is vir 'n rede. So dat ons die kosteberekening kan doen, hoe lief het ek en jy Jezus? Sien, en dit is hoekom ek kom met hierdie dinge, dit is waarom ek glo Heilige Gees, dit op my hart kom benadruk, dat ek dit bring na jou toe, en dat ek hierdie uitsaai dienste reël, en dat ek dit vir jou kom gee in jou huis, dat jy kan luister, dat jy kan hoor. Want elkeen, wat sy kruis nie dra en achter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie.
Lukas 9 vers 63 sê, 62 sê, hy wie sy hand aan die ploeg slaan en achter toe kyk, is my nie geskik nie. Jy is nie waardig om Jesus te volg nie. Harde woorde, Jesus' woorde, nie myne nie. Ek vraag vandag vir jou, hoe lief het jy hierdie Jesus? Luister jy vandag na hierdie boodskap, is dit gemakkelijk? Het dit in plek, in ruil gekom vir die dienste, waarna toe jy by jou eie plek van in binnen kan gaan, om God te kan loof en prijs en om hom te dien? Ek hoop nie, dit is so nie. Hierdie is alles vir ons daar net as additioneel en extra, om te kan luister, om te groei in die woord van die Here. Vers 28 sê, want wie van julle wat die toring wil bou, gaan nie eers sit en die koste bereken, of hy middele het om dit uit te voer nie. So dat as hy die fundament geleed, en nie in staat is om dit te voltooi nie, allemaal wat het sien, nie miskien met hom sal begin spot. En sê, hierdie man het begin bou, en kon nie klaar kry nie. Kan ek vandag weer vir jou kom sê, dit is nie hoe ons begin. Ons geestelike lewe, ons christelike lewe is nie hoe ons begin nie, is hoe ons gaan eindig. Hoe gaan jy eindig? Het jy die koste bereken, bereken jy nog steeds die koste, want dit vra prijsgeliefdes. En dit bring onwillekeurig net vra in my hart op, en dit is waarom ek dit ingooi en vir jou vra, hoe lief het jy Jesus? Hoe lief het jy hier die Seun van God? En die prijs wat hy kon betaal het vir jou en my, het jy hom so lief dat jy sê, Here, ek het geheel en al my gewy aan u, en ek het u meer lief as enige iets anders. Meer as my man, meer as my vrou, meer as my kinders, meer as my kleinkinders, meer as my gemeente, Here, meer as my werk, het ek u lief. Het jy die koste bereken, vriend, vir wanneer dit moeiliker sal gaan, om staande te kan bly? Hoe lief het ek Jesus en hy is lief vir my van so sick. Vandag het jy die koste bereken. Bereken jy die koste en weet jy wat het sal kos? Om af te lê, om Jesus Christus te kan volg. Jy sien, deur genade word ons geconfronteer om Jesus te volg. En het kom as 'n woord van vergifnis vir die gebroke gees en die verslae hart. Dit is duur, omdat het een man dwing om hom aan die juk van Christus te onderwerp en om hom te volg. Dit is genade, omdat Jesus sê,
My juk is sag en my las is lig. Is dit nie kosbaar nie? Jy sien, sodat as hy die fundament gelê het en nie in staat is om dit te voltooi, nie almal wat dit sien, nie miskien met hom sal begin spot nie. Sê hy begin en hy maak nie klaar nie. Ek en jy begin as kind van God. En is die kans daar dat ons moontlik nie gaan klaar maak nie. Want ons het die koste bereken wat het is nie. Jy sien, Jakobus sê dit vir ons so mooi. Ons kan nie net 'n hoorder van die woord wees nie. Ons moet 'n dader daarvan wees. Ons moet doen wat Jesus vir ons sê. En dit is so maklik om uitlatings te maak. Dit is so maklik om leë beloftes op die tafel te sit en te sê, Here, ek sal as u dit en dit en dit vir my doen. Met alle respek, geliefdes, God is nie 'n marionet. Aan toukies wat wie se arms ons kan op en aftrek en dat dans en spring soos ons wil nie, met alle respek teenoor die Godheid. Maar wanneer ons verstaan waaroor dit gaan, wanneer ons verstaan totdat ons opgepak het en ons huidige huis verlaat, is die lewe nooit regtig ons sinne nie. Die ewige lewe, kerk van die Here Jesus, geliefdes, hoor my, die ewige lewe vra dat ek en jy ons lewe sal aflê en ons alles verwel sal toeroep om Jesus Christus te volg en hom alleen. Hoor jy? Sy genade wat ons gered het, ons het gepraat daaroor. Ons is gered deur hierdie genade. Is al wat ons het. Maar hierdie genade, het ek reeds dit gesê in die Engelse weergawe, het ek gesê dat genade sal tot 'n einde kom. En as dit tot 'n einde gekom het, is daar geen hoop meer nie. Dan is dit finaal verby. Waarom sal ek en jy, o kerk van die Here, geliefde vriend, vriendin, waarom sal ek en jy nou moedswillig en onverskillig staan oor die oproep wat daar is vandag? Bekeer jou en laat jou doop. Bekeer jou van jou sonde, draai weg van die verkeerde weë af. Want sê Psalm 1, wel gelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie, maar diegene se beha is in die wet van die Here en hy oordink dit dag en nag. Bereken die koste wat het is om Jesus te volg. Dit vra 'n prys. Jy sien, om die vyand te volg, vra niks. Hy vra dat jy net in die wêreld sal bly. Hy vra dat jy net die stem van die Here sal verontagsaam. Hy vra dat jy hom sal aanbid. Hy vra dat jy sal erken hy is God in lewe, in die lewe van jou. Hy is Here en God oor jou lewe. Dis wat hy vra. Verder gee hy nie om nie. Jy sien, hy weet reeds wat is sy eindbestemming. En daarom soek hy diegene wie saam met hom daarheen kan gaan. Ek vra vandag vir jou, bereken die koste, geliefde, bereken die koste elke dag wat dit is om Jesus te volg, om jou kruis op te neem en om te volg. Hoor my. Dit is maklik om te sê, ek volg die Here. Dit is 'n ander om dit uit te leef. En daarom kan ek nie anders as om vandag na jou toe te kom en vir jou sê, baie mense nader Christenskap op dieselfde manier. Hulle is lief vir die idee van ewige lewe, om hel te ontsnap en met Jesus by hulle kom en gaan. Hulle is tevrede daarmee. Ek het 'n geruime tyd gelede, het ek 'n woord gebring waar ek gepraat het oor die gerieflikheidschristus. Baie mense nader Christenskap en benader dit so. Dit klink goed. Dit klink goed om ewige lewe te hê. Die idee daarvan is asemrowend, Andre. Om hel te ontsnap, dit klink goed vir my. En met Jesus by my kom en gaan ek net soos ek wil, doen ek net wat ek wil. Maar daar's nie erns nie. Ek het nie die koste bereken nie. Ek hou van die idee, maar ek koop nie heeltemal in dit nie.
Jy sien, dis diegene wat nie gewillig is en bereid is om die lewe wat hulle nou leef te verlaat nie. Het is baie makkelijker om te leef soos wat ek lewe, Andre. Het is baie makkelijk om te doen dit soos wat ek dit nou doen. Het is baie lekkerder om dit so te hee. Want ek voel ek het nie verantwoordelikheid teenoor ander nie. Geliefde, ek en jy het. Het is die verantwoordelikheid teenoor onszelf. Om te lewe soos wat Christus wil hee ons moet leef. Jesus sê in vers 31, vir die bystanders sê hy daar, hy sê vir die omstanders, of wat koning wat optrek om teen een ander koningsslag te lever, gaan nie eerst sit in beraadslag, of hy in staat is om met 10.000 die een te ontmoet, wat met 20.000 teen hom kom nie. Hoe dikwels val ons, of ons klim net in die ding in, en ons gaan net, bloots, blind, gaan ons net in die ding in. En dan wil ons jy met die Here help, maar ons het nie die koste bereken nie. Ons doen soms net goed. Is wat een man of een vrou is trouw hulle. Is bereken nie die koste nie. Is maak nie seker, is dit Godse wil en Godse plan nie. Ons koop een voertuig, ons koop een huis, ons doen dit, ons doen daai. Ons beraadslag nie met God eers. En vraag Here, is dit u wil nie? En voor ons ons kon kry, is in die moeilikheid. En het ons onself met die hoop skuld opgehoop. Ek vraag vandag vir jou bereken die koste. Maar André, ek volg die Here alreeds, ek vraag vandag vir jou bereken die koste, maak seker, jy verstaan waaroor dit gaan, dat jy nie wanneer dit moeilik gaan, en wanneer dit die druk daar kom, dat jy nie sal ophou nie. Jy sien, hy het nie gekom om te oordeel nie. Hy het gekom om ons salig te kan maak. Dit is waarom ek en jy kan noem, hom kan noem saligmaker. Want dit is sy regte naam. Gekom om die wêreld vry te maak van sonde en ongeregtigheid. Gekom om ons vry te spreek. Ons uit die diepste modderslyk te kom uithaal. Daarom kan ons saam met David, die psalm, dit sing, baie diep haal hy my uit. Hy plant my voete op 'n ewige rots. Baie diep haal hy my uit. Jy sien, stel waar ek en jy dan kan skuil in hierdie rots, wetende dat ons is beveilig. Christus ontferm homself oor ons. O, geliefdes in die Here, ek wil vandag vir jou kom sê, luister baie mooi, kom ons bereken die koste. Kom ons kom op die plek waar ons sê, Here help ons, hier is ons. Ek kom dank u vir die werk wat u gedoen het, u reddingswerk aan die kruis van Golgotha. Here het my in 'n posisie kom stel en kom sit waar ek weet dat ek weet, ek kan u dien, ek kan volhou met dit, ek het die koste bereken. Maar jy sien, omdat hulle begeertes, hulle lewensstyl en hulle sondige gewoontes vir hulle so kosbaar is, is hulle nie bereid om die prys te betaal nie. Kies jy Jesus, dan kies jy ewige lewe, kies jy die wêreld, dan kies jy 'n lewe weg van Christus af. Jy sien, is hy die bron van jou bestaan? Is hy die rede waarom jy kan luister na hierdie uitsending? Dien jy hom met blydskap? Is die Here vir jou goed? Net omdat hy vir jou gee, dit wat jy wil heen, jy dit vraag en jy dit kry, of is die Here vir jou goed, ten spyte en te midde van. As 'n prachtige ou koortjie.
by U. Jezus geliefde, bereken die kosten, zodat je bij hem kan schuilen in tijden van nood, wetende dat hij jou zal oppassen, wetende dat hij zijn hand op jou heeft en dat niks naar bij jou tent zal komen. Zo kan dan ook niemand van jullie, wat niet afzien van al zijn bezittings, mijn discipel wees nie. Jy sien, kerk van die Here geliefde, tensy ons nie ons begeertes en ons levensstijl en ons gewoontes, wat voor ons so kostbaar is, aflê en verwelroep nie, dan kan ons die Christus volg soos ons moet nie. Ik wil dit vandaag weer vir jou kom sê, dit is niet net om te sê, ek is een Christen nie, dit is niet net om te sê, ek gaan kerk toe nie, dit is een verhouding met Jesus Christus, elke lieve dag, kerk van die Here uitverkoop aan hom, wat sê, dat dit is een man en een vrou, wie die koste bereken het, en weet, wat het vir hulle inhou. Ek pleit vandaag weer bij jou. Jy sien, mense se lewens mag dalk 'n teken verandering uitstel. Kerk begin bywoon, groot sonde prys gee. Maar hulle wil eienaarskap van alles anders wil hulle behou. En dit werk nie so nie. Wanneer dit kom by Jesus Christus en ek het die koste bereken, laat vaar ek alles. Neem die wereld, gee my Jesus, sê die skrywer van die lied. Werelds vreugde gaan voorbij, maar sy liefde bly vir ewig en is altyd ryk en vry. As iemand na my toe kom, moet hy alles verwelroep. Jesus sê aan die verhaal, die ryk jongman en Lazarus, die ryk jongman eerder sê, gaan verkoop alles wat jy het en kom volg jy my. Die woord sê, hy het bedroefd weggedraai, want hy kon nie. Kan ek en jy soos Abraham een stap van geloof neem, as God met my praat en hy sê vir my, ek wil hê jy moet alles moet oppak, ek wil hê jy moet gaan na waar ek vir jou sal sê jy moet gaan. Here, maar waantoe is dit? Ek kan nie. Ek is iemand wat in beheer is, ek is iemand wat wil weet waantoe ek gaan. Ek kan nie net oppak in die kar klim en ry waar jy sê ek moet heen gaan nie. Hoe sal ek 'n bestaan maak? Bereken die koste wanneer jy God wil volg. Bereken die koste wanneer jy finaal wil weet of jy in die hemel sal opeindig of nie. Bereken die koste wat het sal kos om jou uit die hel uit te hou. Bereken die koste. Die voorbeelde wat ek genoem het hier in die lewens en in die style van mense, dis wat Jesus hier kom mee praat in Lukas 14. Dis met wie hy kom praat, dit is wie hy adresseer. Jy nie bereid is om het te doen nie, moet nie my volg nie. Wil nie, jy moet halfhartig werk doen nie. Ek wil nie, jy moet begin en dan kan jy dit nie klaar maak nie. Ek wil nie, jy moet precies weet wat dit vir jou inhou.
Kerk van die Here geliefdes, nêrens sê die Bybel vir ons dat ons pad is met maanskyn en rose besaai nie, nêrens. Dis 'n moeilike pad hier op die aarde. Dis nie maklik nie. En ons Here, ons koning, ons verlosser, Jesus Christus, het gestap in die stofstrate van Palestina. Hy loop die Via Dolorosa vir jou en my. Hy kom gee homself op sodat ek en jy vandag lewe en lewe in oorvloed kan hê. Wat maak ons daarmee? Is ons bereid om te sê, Here, ons wil groei. Haal al hierdie goed uit wat nie van U is nie. Al die onkruid rondom, Here, haal dit uit, verwyder dit, kom reinig en heilig my. Versadig my met die woord, Here. Kom gee vir my in my binneste 'n nuwe en 'n vaste gees. 'n Rein hart wat U sal volg. Want ek het die koste bereken. Here, ek weet presies wat dit vir my inhou. Ek is gereed. Ek sal U volg al die dae van my lewe. Want ek weet, Here, die prys wat vir my wag. Vra vir jou. Het jy die koste bereken om daarop te kan beroem? Jy is kind van God. Jy is 'n ware Christen. Wil nie jy moet 'n gelowige gewees nie. Want die duivels glo ook en hulle sidder. Wil nie jy moet 'n wedergebore, Heilige Gees vervulde, bloedgewaste kind van God wees. Man en 'n vrou wie se lewe aan Jesus uitverkoop is. Jesus in die oggend, Jesus in die middag, Jesus in die aand. Jesus by my huis, Jesus in my kar, Jesus by my werk. Jesus wanneer ek met vakansie is. Jesus wanneer ek dalk reniers en koopies gaan doen. Jesus oral. Ek vra vandag vir jou, is hy jou aan alles? Is hy jou al en al? Of hou ons nog vas aan die begeertes van hierdie lewe? Hou ons nog vas aan die sondige gewoontes? Here, maar dit is so moeilik. Ek kan nie, ek wil nie nou nie. Ek stel voor jy bereken die koste. Ek stel voor jy kyk en weeg dit vir jou op, wat weeg die zwaarste? Ewige lewe of ewige verdoemenis? Ewige lewe met Christus, ewige verdoemenis sonder Christus. O, geliefdes, die woord van die Here kan nie duideliker na ons toe kom as wat ons dit hoor vandag nie. Jesus self sê dit. Jy moet die koste bereken. As jy wil volg, bereken die koste. Dit is wat belangrik is. Dit is wat ek graag in hierdie kort woord vandag by jou wil kom los. Wil kom aanmoedig. Dien Jesus. Loof die Here, prys die Here, aanbid die Here, gaan kerk toe, maak seker jy's daar. Maak seker jy vertel van die wonderdade van Jesus Christus sodat hulle kan hoor hy's 'n werklikheid in jou lewe. Sluit met 'n lied. Dit is my so kosbaar in hierdie lied en so mooi in dit wat die woorde sê. Dit vertel 'n verhaal. En jy kan vandag dit kom uitmaak. In hierdie verhaal. Waar staan jy? Het jy die koste bereken? Op jou pad kom 'n dag as jy God bly waar sy gees jou vergoed sal verlaat
jy ontvang en geniet wat die waarheid jou bied, maar bereken wat het hierna sal baat. As jy Jesus nie sou volg nie. Vader, dankie vir u woord. Dankie vir hierdie uur waarin ons net na betragting dit wat ons gehoor het. Die deur van genade staan oop. En hy of sy, wie wil ingaan, kan kom. O, Heer, as daar die silkes is nou, geken ons u ook reeds, help ons, Heer, om die koste te bereken, om staande te kan bly, totdat die dag wat u ons kom haal. Wat ons weet, Heer, in die ver van nou af is nie. O, en met bly verwagting, kyk ons uit. Help ons om die koste te bereken. Ons wil nie agterbly nie, Heer. Ons wil nie een ontnugtering hê nie. Dankie, Jesus. Nou in Jesus naam, seën elkeen, Heer.
lei u ons, leer u ons. Boet en bewaar en beskerm ons. Ons dank u daarvoor. In Jesus naam. Volk van die Here sê, Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die troostvolle gemeenskap van en met Jesus Christus en Heilige Geest, met elkeen van ons bly geliefdes, totdat hy weer kom. En daarop kan ons sê, Amen. Shalom, wees geseend, bly geseend en Maranatha.